Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kyk na 'n boerdery, klomp beeste, maar daar's een groot geweldige bul en hierdie bul het 'n neusring in die neus en ek vra vir die plaasboer, nou wat is die doel van hierdie neusring? Hoekom staan hy nou uit met hierdie neusring? Hy sê, jy sê dit presies, hy staan uit, hy word onmiddellik herken. Hy sê, maar die groot doel van hierdie neusring is, ek het 'n ton vleis om rond te beweeg en in rigtings in te stuur, en om 'n ton vleis net te skuif is net nie moontlik nie. Maar jy sien, as hy 'n neusring in het, dan sit ek 'n leiband in die neusring en dan is dit so sensitief op sy neus en seer, dan volg hy. Daar waar ek hom trek, daar gaan hy en hy volg my net agterna. Die neusring is so belangrik en ek kan hom skuif net waar ek wil. En toe ek nou wegry, toe besef ek, maar dis presies hoe die vyand maak. Hy het ook partykeer vir die kind van God aan die neus beet en hy lei hom in verkeerde rigtings, lei hom net waar hy wil en maak met hom net wat hy wil, dan is hy in totaliteit in beheer. My vriend, as jy aan jou neus rondgelei word soos 'n bul, kan ek vir jou sê, is tyd om die neusring uit te haal. Is tyd om ontslae te raak van die neusring, dat jy vir Jesus as jou leidsman kan hê, dat hy die een is wat jou sal lei, dat hy die een is wat jou sal deurdra. Moenie rondgelei word aan jou neus nie. Haal uit die neusring, dat Jesus jou leidsman sal wees. Herlewingsgroete.